Dis julle. Stranger danger. Nee man, dit is ons, hulle is in training. Ons lei hulle In op. training. O ja. Okay, maar baie push-ups. Ja. Nee, ek is baas. Ja. Alright. Push-ups daar. Hulle gaan ons help. So terwyl ons nog nie diens het nie, help hulle ons met die opnames en dan as hulle weer terug gaan help, hulle help ons. Ons het Hulle is helpers. helpers. Maar dit is in training klink beter as helpers. Okay, kom ons gaan. Alright. So wat ons nou gaan doen is nou, ons het nou begin met opname met die video's vir almal, vir die kinders. Hallo kinders. Hallo, kinders. Alright, so ons gaan gou-gou die drie doen wat ons al gedoen het met die jaar. Laat almal net op datum is. Op datum, koppies. Koppies. Alright, koppies? Ja, koppies. Okay. Goed, nou, die eerste een is, wat is die eerste een? Doe iets, was stil. Ja. Ek dink dit was vandag liefde. Vreugde, kyk Ja, wat en nou. waar is my brille? Niemand kan nog goed julle daar rol nie. Kyk, Is dit wat staan daar? Vreugde. Vrede. Wow. Ek sien nou. Ja, Alright, wat? ons doen vreugde. Okay. So vreugde is nie net om te glimlag nie. Bly dit daar nie. Okay. So, dit begin daar, vreugde begin by jou hart en gaan na jou gesig. So ons moet eers vreugde in ons hart hê. Okay? So daar's 'n vers. Hou vas, so kan moet ons kan druk. Daar's 'n vers in die Bybel, daar's 'n vers in die Bybel wat sê, Ruth, Ja. dat ons moet vreugde hê. Nou, dit begin by ons hart en dit gaan ons gesigte. So ons moet vreugde kry dat vir altyd, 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 altyd, altyd bly. Lyk net Wow. wow. Ons skryf vir altyd en vir Ja, altyd en vir ja, altyd. so ons kry dit net by die Here. So ons gaan by die Here. So as die Here in my hart is en ek weet wat hy gedoen het en ek weet hy is lief vir my. Ja, en nu gee hy vreugde in my hart. Okay, so dan begin die vreugde eers in my hart en gaan in my gesig toe. So Habakuk is 'n dude wat baie swaar gekry het, ja. Alles het verkeerd geloop. Behalwe Caleb, dat was 'n Caleb. Okay, behalwe Caleb. Ja, Habakuk sê die volgende, hy sê, nogtans sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God my redder. So hy sê, ek sal aanhou vreugde hê, al gaan dit soos regtig sleg. So, al is dinge nie lekker nie, al kan ons dit nou weer nie sien nie, kom ons staan stil. Dan sal ons vreugde hê. Ja, want ons kan vreugde by die Here. Waar kry ons vreugde? By die Here, Watermoon. Baie daar nou dat nou. Waar kry ons vreugde? By die Here. Volgende een, moving on. Okay. Volgende een, ons doen vrede. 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 Vrede, vreugde, iemand Dankie. vrede. Dis hy. Okay, goed. So vrede, vrede in jou hart hê. Okay, wie van julle is dalk baie gebeur al goed en as dit nie lekker nie. Dan span dit. Baie sad. Is daar Ja, ons is presies nou hier so. Okay. So baie keer gebeur daar goed of mense is lelik en dan voel ons nie lekker nie. Nou as ons vrede by die Here kry, want dan gaan ons altyd vrede in ons hart hê. Verstaan jy? Ja. So as ons vrede, as ons vrede by die Here kry, dan gaan ons altyd rustigheid in ons hart hê, al gaan dit in mekaar buitekant ons. Maak dit sin? Ja. Ja, ja, so. 100%. Ja, ek Baie dankie, ek hou van daai. Ja. Okay, so daar's 'n vers, luister vers. Vers in Johannes, Johannes 14 vers 27. Almal sê saam Johannes 14 vers 27. Vers, wat sê dit? As dit weet. So liefde. Okay. Vrede laat ek vir julle na. Die Here sê ek gee vir julle vrede. Ek gee vir julle vrede. Die vrede wat ek vir julle gee is nie die soort wat die wêreld gee nie. Daar's 'n verskil. Die Here se vrede, wêreld se vrede, wêreld se vrede hou nie, die Here se vrede hou altyd. Okay? So julle moet nie ontstel wees nie. Julle moet nie bang wees nie. Hey, onthou, as jy worry, moenie worry nie, want die Here gee vir jou Vrede. Nie vreugde nie, maar ook vrede. Krag. Dankie. Oh, is dit wat jy aan sing nou? Alright, goed. So, nou. Volgende een. Dis onder een. Geduld. Wat? Ja. SpongeBob. Oeh. Alright, so geduld is so. Het julle al 'n pineapple vasgehou? Ja. Au, my hand. Ah, nee. Dankie. Het julle al geskil? Nee. Ja, dit Ek is wou nie net lekker sê nie. Dit is ja, dis nie okay, so dink aan 'n pineapple. Jy moet versigtig skil want dit maak seer. So dit vat tyd en dan raak ek geduldig. En dan okay, so ons gaan nie, ons moet geduldig wees. Ons moet geduldig. Geduld is 'n goeie ding. Net hoe Sjan. Sien jy? Ja. Alright, so Michelle is nie hier nie. Ja, oké. Geduld is belangrik, né? Geduld, want die Here het geduld met ons gehad, né? Ons maak foute. Die Here is soos lief vir ons. So ons moet geduld hê met mense om ons. Wat ons ook hulle doen nie. Ons kry die Bybel wat sê, die volgende, né? Kolossense Kolossense, dis belangrik. Kolossense 1 vers 11. Kom ons sê saam. Kolossense 1 vers 11. Vers 11. Ai, Kobus. Okay. Donderdag met Dit sê volgende, né? Ons dit dat hy deur die krag nou dit sê hulle sê ja, dat die Here ons sal toerus met al die krag wat ons nodig het om in alle omstandighede geduldig te wees. O ja, so ek moet geduldig wees met hierdie pyn. Au, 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 au. Alright, ons het gerecap. Het ons gerecap? Ons het gerecap. Ek dink so ja. Alright, almal is op datum, almal op datum. Vrede. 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 Geduld. Okay, dan doen kom, daar's 'n liedjie wat sê, daar's 'n liedjie wat sê, want dit is so lekker om die Here te dien. Dit is so lekker om die Here te dien. Dit is so lekker om die Here te dien. Dis so lekker om die Here te dien. Nou ons gaan groet, ons is klaar. Dis so